ons Vader wat woont in die hemel geheilig zij u naam. Laat u rijk kom, u wil geschied, soos in hemel, so vandaag ons dagse brood en vergeef ons al ons skade net soos ons vergewe die wat teen ons sonde. Laat kom ons nie vir ewig en ewig. Amen. Barmhartigheid, genade en vrede vir jou van God ons Vader en van die Here Jesus Christus ons Here. Ons is besig sommer met die week van gebed en spesifiek vir gemeente gevra, stuur versoeke in. Ons is besig om te kyk na die ritme van die Onse Vader en hoe dit geleer is deur Jesus Christus aan sy disippels, want die gebed kom plaas ons fokus en ons ritme op die regte plek as ons bid. Plaas heel eerst ons fokus by God die Vader, dat hy die Almagtige is, dat sy naam geheilig moet word. Dit vat het deur dat sy wil moet geskied, dat het op die aarde moet gebeur soos het in die hemel is. Kom maak ons onsself leeg van wat ons wil hê, maar van wat hy wil hê, kom probeer ons onsself volmaak deur die Heilige Gees. Die ritme gaan aan, deur dat die eerste ding wat ons eintlik vra oor onsself is, een dankgebed om te sê, Here, dankie vir die dagelikse brood wat u vir ons gee. En dan onthou ons ook dat ons mense is en ons skuldenaars is, nie net teen God nie, maar dat daar ook ander is wat teen ons oortree. En daarom kom vra ons die Here, vergeef ons soos ons ander vergeef. Dit stel ons in 'n posisie waar ons regtig moet ondersoek, instel en moet dink oor wie ons nog nie vergeef nie, wie ons haat, wie ons teen 'n wrok het. Want dan hanteer ons daai goed, as ons dit nie bid nie, hanteer ons dit nie. As ons eie ek bid, dan sê ons, maar ek is reg en nooit verkeerd nie. As ons onsself in die posisie kom sit van die sondaar en sê, Here, vergeef ons skulde soos ons anders mense se skulde vergewe, dan lê dit ook by ons die vrymoedigheid en die opdrag om te kan vergewe. Dan kom bid ons ook in ons sondige natuur dat ons weet ons val baie maklik in versoeking. En daarom bid ons die Here se beskerming, sodat ons nie sal val in versoeking nie, maar dat hy ons sal verlos van die bose. En dan sluit ons die gebed weer af, want aan u behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Hierdie ritmes help ons in die lewe om op die ou end reg te bid en reg te leef, want daai gebed raak eintlik iets wat ek leef. Ons het in die gemeente gebedsversoek gehad, wat ek dink redelik is in die kol oor wat ons moet doen as gemeente. Hier staan die gebedsversoek vir die week is, dat ons sal vertrou op die Here, dat ons geloof sal hê en die kleingeloofigheid sal het staan. Dat ons geloof sal hê en die kleingeloofigheid sal het staan. Die vers wat die persoon ook aangee of gee wat ons moet na kyk is Hebreërs 11 vers 1 tot 40. Ek gaan nie die hele gedeelte lees nie, want het gaan oor al die geloofshelde in die Bybel, en ek vraag jou om self te gaan lees by die huis. Maar hier staan aan die begin, Hebreërs 11 vanaf vers 1, geloof, echter, is sekerheid van die dinge wat gehoop word,
een bewijs van die dingen wat niet gezien wordt. Nie. Het is immers van wie jullie geloof daarom met lof aangaande die mensen van ouds getuig is. Die geloof verstaan ons dat die wereld die woord van God geskep is. Gevolglik het dit wat gezien wordt niet uit die sigbare ontstaan. Nie. Die geloof het Abel beter offer als Kain aan God gebring, waar die getuig is dat hij rechtvaardig was toe God oor sy gaves getuienis gelever het. En die geloof praat hy nog steeds al het hy gesterf. Die geloof is hier nog weggeneem, zodat hij niet dood gezien het nie. En hij is niet gevind nie, omdat God hom weggeneem het. Want voordat hij weggeneem het, is van hom getuig dat hij God behaag het. Sonder geloof is het onmoendlik om God te behaag, want wie tot God nader moet glo, dat hij bestaan en dat hij die beloon wat hom soek. Ik wil daarbij kom stilstaan, specifiek jouw woorde, die hij sal beloon die wat hom soek. En in onze Vader, wat ons rechtig daar kom doen, is ons soek hom. Kom ons bid vanavond saam, die onze Vader weer eens met die ritme en die in gedachte. Here, ons kom vra vanavond dat ons weer eens sal opkyk na U en sal sê, Here, U is heilig. U is Skepper. U is Here. Daar is geen een soos U nie, daar is nie een mag of een rijkdom of een kracht wat nabe aan U kom nie. U is verhewe bo ons allemaal. Here, U is Skepper, ons is skepsel. U is Alpha en Omega, begin en die einde. Een wat was en wat is en wat zal wees, U verander nooit nie. Here, daarom wil ons U naam heilig. Nou en tot in alle eeuwigheid. Here, U naam is bo alle name verhewe. U is die een wat zorg, U is die een wat in stand hou, U is die een wat gee, U is ook die een wat neem. U is die een wat geskep het en U is ook die een wat kan vernietig. Daarom kom bid ons, Here, laat U naam geheilig word. Here, laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied in die hemel, so ook op die aarde. Ons bid specifiek ook, wat daar staan in Hebreërs 11 vanavond, Here, dat U wil sal geskied rondom ons in ons geloof. Here, dat ons bid en ons vra, Here, mag ons geloof iets wees rondom om U wil te soek. Nie ons eie wil nie. Mag ons nie dink dat geloof bo U is nie, maar geloof is om U te soek. En Here, as ons U soek, en ons vind U wil, en ons volg daai wil, Here, dis ware geloof. Dis ware geloof om gehoorsaam te wees aan U. Daarom kom vra ons, U naam heilig, Here, U wil sal geskied, dat ons vir U sal soek in geloof, en dat ons U sal vind, U wil sal volg. Here, ons kom bid dit vir gemeente, ons bid dit vir elke gelovige in ons gemeente. Here, ons maak so min tyd daarvoor om regtig dit te kom bely. Here, ons weet niks sonder U nie. Ons weet nie wat se kant toe om te gaan vandag of morgen nie. Ons weet nie, Here, wat om te doen sonder U nie. Help ons om minder selfstandig te probeer wees en meer gelovig. Here, minder hebsigtig en meer gelovig. Here, help ons om minder eiewillig te wees en meer gelovig. Here, mag ons glo soos 'n kind in U. Mag ons sê as gemeente, ons volg nie 'n tradisie of 'n gebruik of 'n kerk of 'n systeem of 'n mens wat leiding gee, Here. Ons volg U, God Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde. Jesus Christus, Seun van God, die Vader, die Almagtige, God van altyd, Here, die Verlosser, die Here, Jesus Christus, ons volg U Heilige Gees, ons God, Here, wat lei, wat troos, wat elke dag by ons is. Here, ons kom bid, help vir ons, soos U elke dag doen. Eers kom sê ons dankie, Here, dat
U vir ons dagelijkse brood gee, maar ons vir vandag fokus op geloof. Dankie dat U in die eerste plek vir ons die geloof gee om te geloo. Ja, Heere, U kom sê vir Petrus ook, as hy kom bely, Heere, wie U is, die Seun van God, die Christus, dan sê U vir hom, dis nie jy wat het uit jou slimmigheid uitgedink het nie, dat is die Vader wat het geopenbaar het aan jou. Dankie Heere dat ons tot geloof gekom het, nie deur ons eie nie, maar deur U Gees wat ons in beweging gebring het. Dankie Heere dat ons kan glo. Daarom kom bid ons as ons sê, dankie vir die dagelikse brood wat ons vandag spesifiek kom bid. Dankie vir geloof. Ons kom bid en vra, kom gee dit en hernie dit dageliks in ons lewe, sodat ons kan wees soos 'n Abel, dat ons kan wees soos 'n Henog, soos 'n Abraham, soos 'n Noag, soos hulle wat in U glo van ouds. Want Here, ons leef nog vandag saam met U. As die verhaal in die Here, dis die waarheid. Dis mense wat geleef het, dis mense wat U gevolg het en nog steeds by U is. As ons lees, hulle is nie dood nie. Here, daarom kom vra ons, gee ons ons daaglikse brood, gee ons ons geloof. Gee ons geloof genoeg in U, sodat ons vir U kan volg en U wil kan doen en nie ons eie nie. Here, dan kom bid en vra ons. Here, laat ons tog nie sal vergeet dat ons ons skuldenaars moet vergewe nie. Dat ons tog nie vergeet U het ons vergeef nie. Dat ons tog nie vergeef dit wat ons dat ons tog nie vergeet dit wat ons bid, Here, vergeef ons soos ons ander vergeef. En Here, om vergifnis te hê teenoor iemand anderste wat my haat, of om vergifnis te hê teenoor iemand anderste wat ek dalk haat. Here, die enigste manier om dit te doen is geloof. U kom sê self in die woord, as jou geloof so klein soos 'n mosterdsaadjie is, dan sal jy berge kan versit. Maar ons weet, Here, U praat net voor dit met die disippels oor 7 maal 70 keer moet ons ander vergeef en ons moet lief wees vir hulle. Here, daarom weet ons met klein geloof kan ons die berg versit van onvergewensgesindheid. Mag U dit in ons bewerkstellig, sodat ons die geloof genoeg sal hê om te sê, ons vergeef ander. Mag ons die geloof hê op die ouen soos 'n Stefanus, wat uitroep as hulle om doodgooi met klippe, ek sien die Seun van God aan die regterhand van die Vader, en ek sê, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Mag ons die vergifnis hê wat daar by U is. Here, en dan vra ons self die tyd, vergeef ons, ons oortredings, vergeef ons, ons klein geloofigheid, vergeef ons, ons ongeloof, vergeef ons die skuld wat ons het, dat ons U nie ten volle wil vertrou en in U wil glo nie. Vergeef ons klein geloofigheid. Ons kom bid en vra dit regtig as gemeente vir U en as individue vanaand, Here. Here, dan kom bid ons en ons kom vra, Here, laat ons toch nie val in die versoeking nie. En vanaand die versoeking wat ons wil aanraak is die versoeking van klein geloof, die versoeking van eie wysheid, die versoeking van om ons eie wil te volg in plaas van U wil. Ons kom bid en vra, Here, kom verlos ons daarvan. Kom bewaar ons daarvan dat ons in daai gat sal val om te dink ons weet beter as U. Baie keer te dink ons kan vir U stuur. Heer, vergeef ons en laat ons nie in die versoeking val dat ons dink ons weet iets nie, maar dat ons totaal en volkome vertrou en sal glo in U wat die Skepper is. Ons kom bid en vra dit in Jesus naam. Heer, ons kom bid en ons sluit af. Heer, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. U wat die geloof gee, help ons om dit te verstaan, dat die een wat ons vertrou, is nie sommer maar net iemand nie. Die een wat ons vertrou is die Skepper van die heelal. Die een wat ons vertrou aan hom behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Kom vat ons klein geloof weg van ons. Kom vat ons ongeloofigheid weg. En vervang dit met geloof en vertroue in U alleen. Amen. Ons bid weer vanavond ook sommer vir die mense wat op die gebedslys is.
Dink aan oom Nico. Oom Nico wat so groot voorbeeld eindelijk vir ons is om kerk toe te kom, al is hy medies ook in een situasie waar hy makkelijk kan sê, kom ek bly daar, die groot geloof dat hy weet God is genees, Heer, en ons geloof ook so. Die geloof wat ons sien van medegelowiges is om ook mekaar by te staan en te help en vir mekaar in te tree in gebed, daarom vraag, kom ons bid vir oom Nico. Kom ons bid vir Trudy, Meiber, kom ons bid vir Tannie Sissie Daans, kom ons bid, Here, ons wil u kom aanroep, Here, oor hierdie mense, en ons kom bring hulle voor u voete, Here. Here, ons kom bid vir Karen van Breda, wat ook nou met die chemo begin het, en Here, vorder daarmee, bid dat die bloedtelling sal opneem, en die wit bloedplaatjie sal genoeg wees, zodat sy ook kan doen wat sy moet doen, dat die dokters kan hanteer, en Here sal medisy kan toepas wat hulle moet. Ons dank u ook daarvoor. Ons kom bid en vraag, Here, dat ons vir u sal vertrou, want u is die geneesheer. Gee wysheid waar het kort kom. Here, ons kom bid somme vir Manet, Gerber, Fransie se mama, waar sy ook swaar kry met haar gezondheid. Here, al jare ook loop met die gevolge van siekte en ook maar van operasie. Here, ons kom bid en vra dat u vir haar sal versterk. Ons kom bid vir tannie Marianne. Ons dra vir haar nie op. Ons vra, Here, dat u asseblief met haar sal wees en genesing sal gee. En Here, dat sy sal moed skep en geloof en vertroue in u sal hê. Want as iets so lank aanhou, Here, dan kan men so moedeloos raak. Vra daarom vir die gemeentelede dat ons sal intree vir haar, Here, en vir haar sal bid en vir haar sal opdra aan u. Heer, ons bely, alle mag, alle krag, alle heerlikheid en die koninkryk behoort aan u, tot in alle ewigheid. Amen. So sluit ons die week van gebed, die derde sessie af. Ek sal môre kyk of daar versoeke is. Dankie vir die wat versoeke instuur, dankie dat julle iets verstaan van ook kerk wees, dat het nie een enkele persoon is wat die goeders doen nie, en dat week van gebed gaan nie oor een persoon wat een tekst moet kom lei en wie vir allemaal moet kom preek oor gebed en wat het beteken nie, maar dat het regtig gebed is. Dankie dat ons die tyd kan fokus ook bietjie op die gemeente, op ons boeties en sissies wat ons kan sien rondom. Jesus kan bid vir Suid-Afrika en vir al die probleme daar en dit, maar ek dink baie keer moet ons ook net bid dat die Here vir ons hier sal lei, vir ons sal beskerm, vir ons sy wil sal laat sien. Ons kan ook versterk en vir mekaar kan versterk en vir mekaar kan help. Help ons vir die wereld red en ons wil vir die wereld bid, maar ons is nie bereid om vir mekaar in te tree en te bid nie. Baie dankie en ek vra weer eens, stuur versoeke aan, sodat ons môre weer 'n versoek kan hanteer van iemand, spesifiek oor iets waar ons moet bid. Tot dan toe, wees gegroet in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.